vandag se video gaan so klein bietjie anders te wees. Ek het hele klomp goedjies wat ek vir julle wil wys. Ek gaan niks wys hoe om goedjies te maak, maar ek gaan wel vir julle verduidelik hoe om dit te doen, want dit was heel eenvoudig. So ek het hierdie video, dit gaan een video wees, maar die eerste helfte gaan klaargemaakte decor items wees wat julle kan koop. En die ander helfte gaan wees goeders wat julle self kan maak by die huis as julle die goedjies koop. Maar voor ek begin, wil ek net gehou vir julle 'n paar T's en C's gee. So die decor items is once off goedjies, behalwe ek dink een ding het ek 5 van. So al die goedjies wat ek heel eerste vir julle gaan wys, het ek net een van en ek kan al nie weer oor doen nie. So daarom is dit first come first serve. Dan al ons boek eers 'n pakkie vas as die betalings reflekteer in die rekening. So jy kan vir my die proof of payment forward en ek sal dan weet hoe ek moet dophou vir jou betaling in my rekening. En sodra hy dan nou wys in my rekening, pak ek jou pakkie en elke woensdag stuur ons pakkies, ons gebruik courier guy. So ons vat dit dan courier guy toe en ons stuur dit uit. Courier koste is op jou self, jy moet self daai kostes dra. En ons doen ook collections en afleverings in Bloemfontein. So as julle wil dit kom optel, kan julle by die plaas kom optel of julle kan dit by my werk kom optel. My werk is in Hoogsteen, so dis al smack bang in die middel van Bloemfontein. En dan as ons moet aflewer, vra ons 'n afleweringsfooi. Dit is 'n bietjie duurder om noorde af te lewer, die suide is 'n bietjie goedkoper. En dan vat ons WhatsApp bestellings word eerste gedoen. Ons verkies WhatsApp bestellings omdat daar soveel platforms is, is dit moeilik om trek te hou met wie eerste bestel en so en so. So WhatsApp bestellings kry eerste prioriteit. So ons verkies dat jy 'n WhatsApp bestelling en nie comments of inbox of e-mail of al daai tipe goed nie. En dan ook baie mense sê vir my, okay, hulle wil dit hê en dit hê, maar dis te klein. So sê maar jy vat asie en hy is R45 of whatever. En hy pas in 'n courier guy sak en is R85. So wat baie mense doen is hulle sit goed uit. Sê maar vir 'n week of twee, whatever of 'n maand. En dan sodra dit 'n boks vol maak of iets, dan vat ek dit courier guy toe, want ek kan min of meer, ek is al goed met die skatting van courier guy gaan die boks R100 of R150 wees. So dan hou ek jou goedjies vir jou tot ek jou boks sê vir jou lekker mooi vol het en hy gaan R100 wees en ek koerier dit vir jou. So net 'n tip, dis altyd hoe ek my bestellings doen. As ek iets bestel, ek sorg dat ek daai R100 of R150, ek sorg dat ek al my geld uit daai koerierkostes uitkry. Want jy kan nogals Fast Stretch met Courier Guys nogals redelik lenient met hulle prys, jy weet hulle werk meer volgens volume as gewig, behalwe as iets nou regtig freaking swaar is. Okay. So dit is al wat ek wou gesê het, net sodat jy weet hoe om te bestel en wat, want ek kry baie vrae daaroor. Okay, so ek gaan nou met die decor goedjies eers begin. Ek gaan nie vir julle mate gee nie. Ek het 'n liniaal hierso. Ek sal die liniaal net so by julle wys. Na die video's gaan al die foto's op Facebook kom, is klaar geneem. Ons moet dit net post en goed die pryse intik. So ek gaan net vir julle wys en verduidelik hoe ek dit gemaak het en net die liniaal so neersit. So ek gaan nou saam begin met hierdie ouetjie. So hierdie is nogal swaar. Dit is 'n hassie, hy het 'n resin hassie op en hierdie is tongue and groove ceiling board en hy is op 'n MDF stukkie met 'n houtrampie rondom. So as jy wil ophang, kan jy net jou spyk, jou skroefies in jou muur of jou hieltjies insit en hom net so ophang. So ek het nie eers hakkies of iets so op nie, want hy gaan letterlik net so hang. En die enigste ding wat ek moet wys, maar mense kan dit skaars sien. Julle gaan dit eers sien op die kamera nie, want ek kan dit skaars sien. Daarso kan julle dit sien so 'n bietjie. Is 'n hompie. Want toe ek die skroefies ingesit het, MDF maak ons baie keer so, het hy 'n bietjie 'n blaasie daar gemaak. So dis nie waterskaar of iets, jy maak keer niks nie. Mens kan dit skaars sien.
So ek het net mushroom en French brood ding van builders gebruik en 'n stencil en my resin opgesit. Dis al. Dood eenvoudig. Hy is so gesoor, my arms ook lang. Hy is 120 grad. Ek hou baie van hom. En dan gaan ek sommer na hierdie ouwtjie hierso. Hierdie ding is swaar. Dit is 'n gietyster bak met 'n deksel op. En ek het hom geverf en gewette stres en 'n transfer opgesit. En die binnenkant is ook gewette stres. So hy is ook ons nice. Jy sal sien in die foto het ek hom so gesit met mooi plantjies wat uitkom. So ek hou baie van hom. As hy nie verkoop nie, gaan hy na my huis toe, definitief. So hy, ek dink het ons gesê, is 140. Hy is R140. En hy is bietjie langer as 'n liniaal as jy die handeltjies byvat. En hy is lekker gewigtig. So, kom ek sit hom op die grond. En as my kamera bietjie shaky is, my tafel is bietjie wonky. En dan, hierdie was baie lekker geweest om te doen. Net so lekker idee vir julle as julle maals het. Ek het welkom uitgespel met verskillende maals. En dit was ook met die tang and groove sealing gedoen. Oorskiet stukkies plank wat ek op 'n MDF gesit het en net 'n rampie van maals omgesit het. En ek het dieselfde kleure as die hasie gebruik en 'n stensel in die agtergrond. En agter het ek net twee gaatjies opgesit sodat jy jou hieltjies of jou skroefies kan insit en hy hang dan mooi flush teen jou muur. En hy is, dink ek het ons gesê, R90. So hy is R90 en hy is lekker lank. OK. Dan, wat se dekorgoed het ek nog? Kom ons begin met die oorlosies. Ek het twee oorlosies. Ek dink hulle is 31 of 32 cm in deursnee. So ek het batterye in, hulle werk. Hierdie ene het ek gedoen met Prima Redesign se decor stamps. Ek het hom reg. En hierdie ene het ek met die tang and groove sealing board gedoen en 'n transfer en stencils opgesit. En al twee het ek 'n maaldraam gegee. So hulle is, ek dink R120 elk. Die een is 'n bietjie dikker as die ander een. Hierdie is 'n MDF boortjie en hierdie ene is dan nou daai pine tang and groove. So die enigste ding wat ek ook net vir julle moet uitwys is ek het my gaai afgesukkel met die freaking meganismes die. As jy die battery heeltemal indruk dan weier hy om te werk. So hy is so semi in, maar hy werk. Hy werk. Albei van hulle so. Al ek het, weet jy hoeveel meganismes ingesit en gekyk of dit dalk foutief is nie. Hulle lyk my is almal so. Maar die plek verkoop waarby ek het gekry het. En dan volgende het ek hierdie drie hoepels wat ek met julle gedeel het op Facebook. OK. So hierdie is eintlik op reserve. Ek wou 'n raam op hulle agterop hulle gedoen het. En toe ek die raam, toe ek hulle op die raam sit, toe tog ek nee, wat dit lyk nou nie meer vir my mooi nie. So hierdie groot ene is R70 en die twee kleintjies is R50 elk. En ek het net 'n stuk katoen gevat, gestensel, lyne opgeverf en my resin mold opgesit. En ek het die hoepels geverf want die een was pink en die een was turquoise en die een was groen. So ek het hulle net geverf dat hulle bietjie meer soos hout lyk. En agter lyk hulle net so want hulle gaan teen 'n muur kom. So wat jy kan doen is kan 'n lekker breë struk sit. Mooi lint, jy weet, mooi strikkie maak en hom dan so hang. Of ek gaan vir julle die raam wys as hy so as iemand dit wil hê met die raam, dan kan jy dit met die raam vat. So ek wou dit so gedoen het. So. En
O, dis so, ek gaan net een wys. So, en dan die ander enetjie daar so so. Maar dit het nie vir my so goed gelykie, so die raam sal gebruik word vir 'n ander projek. Ons kry net hier so R70 en R50 vir daai ouetjies wat ek dink gebaken is want doppels is freaking duur. Dan is dit die tweede laaste dekor dingetjie ja. Dan hierdie ding wat ek ook geshare het op Facebook, hy is ook met die Tang and Groove Pine gedoen. En hierdie is 'n sakkie. So jy kry hierdie pragtige vars blomme by. Maar jy kan jou pos of enigiets insit. En hy steek 'n bietjie agter verby, maar ek dink jy dis so issue nie. Niemand gaan dit sien nie want hy is swart geverf en so gaan nie 'n issue wees dink ekie. En hy is 120 ek dink. Nee, toet, so skies 220. 220. So sit hom daarso. Dan hierdie is die laaste dekor dingetjie. Dan gaan ek vir julle wys wat ek gedoen het by die ander. So hierdie draad goedjies van my. Ek het 5 van hulle in voorraad en jy kry die draad dingetjie en sy staandertjie by. Hulle is R100. En hulle is so amper 30 cm. As jy nou die voetstukkie bysit, gaan hy 30 cm wees. So wat nice is van die is, jy kan, jy weet, mooi bosie blomme of 'n kersie of ietsie insit. As jy 'n kersie insit, maak seker is 'n vlamlose kersie. Want anders dan gaan jou deurknop smelt. So hierdie is 'n plastiek deurknop. So weet net hy sal smelt as jy 'n regte kers daar insit. So nou gaan ek Ek wil net seker maak, ek het nou al die dekor goedjies gedoen. OK. Cool. So al die dekor goedjies is gedoen. Nou gaan ek aan beweeg na die goed wat jy kan koop en by die huis verf. Ek gaan vir julle 'n paar idees gee. Ek het nou al 'n paar voorbeelde gemaak van die goed. En dan as daar enige iets is wat jy wil hê, ek moet vir julle 'n voorbeeld maak dat julle kan sien wat mens daarmee kan maak. Komment vir my onder op die video en ek sal kyk of ek met iets voor in dag kom. So kom ons raak vir hierdie wat veel verste is. Ek dink hierdie is vrek oulik. Dit is 'n meerkat familie. So jy kry hom in so 'n bondeltjie. Die kleinste een het so lekker wipstertjie. Hy's parmantig. En hulle is R45 vir so 'n bondeltjie. En ek het myne het ek met klaar aangemaakte polyfilla gesmeer, amber geverf en net 'n wash oorgesit en 'n gipshartjie. En dit was dit. En dan hulle lyk al soos keramiek. As jy hulle klaar geamer het, lyk dit baie na aan keramiek. So daar is my weergawe van my familie. My meerkat familie. Ek dink hulle is baie sweet en hulle is lineaal, daar sê. So daar is die meerkat familie. Dan ek het 'n ander skaap gemaak, maar ek weet nie waar hy is nie. Wat ek gedoen het met hierdie is ek het gedekopage met 'n servet en die decor stamps hier op gesit. En die blank lyk so en al hierdies wat 'n tweede of 'n derde gedeelte by het is net met either 'n stukkie wondergom of double-sided tape vas en al wat jy doen is jy krap net daai stukkie double-sided tape af voordat jy verf en jy plak hom dan vas met houtgom as jy klaar is. En die ouetjie is R35. So die ander een wat ek gedoen het, het ek net plain geverf en ek het die koppie het ek 'n rys stensel opgesit, maar ek weet nie waar hy is nie. As ek hom kry, sal ek hom op Facebook sit. Dan het ek ook hierdie super cute hassies. Ek het ook 'n ander voorbeeld van hom, maar weet ook nie waar hy is. Hy seker so met die ander skaap. So hierdie ene het ek gemaal. Lekker vintage Franse hassie. Die ander het ek ook gerys stensel en dan het ek gedink na die tyd. Hoe cute sal dit wees as jy hom met mos oortrek, nie soos wat ek daai
Taupuri domes gedoen het as jou mos en dan toetrek met gladrap dat die mos lekker oral vas is. Ek dink dit sal cute lyk en dan in 'n raam of 'n boksie of 'n dingetjie sit. Ek dink dit sal super cute lyk. So hierdie ouetjie is R25 ek dink. Nee, skus, R35. Hy is R35. Daar staan 25, maar ons houtpryse het 'n bietjie opgegaan, so ek moes my prysies 'n bietjie gelog het. So jy sal die glo vir die hout opgegaan het. Ja, ek het amper om my rug geval. Maar nou ja, dis seker maar hoe dit is. Dan. Love hierdie. Love. Kyk wat het ek met my koei gemaak. Toe ek die koei uitsny, is Laurits soos, wat gaan jy doen met die koei? Toe wys ek vir hom. Dit is super cool. Ek het net 'n raam gevat wat hier rond gelê het. Oogies draad, geswart gespreipaint en het vasgestapel dan. En toe 'n stuk 3 mm MDF geverf en gestensel en hom vasgestapel. En toe net 'n bietjie mos. 'n Bietjie mos daar oral vasgeplak en my koetjie klein weggeverf. As jy die koei koop gaan, daai patroontjie daar op wees. En hierso is die koei. As hy na julle toe kom, gaan hy so lyk. Hy moet nog net sy patroontjie opkry sodat sy verfmerke, sodat julle hom ook dalk so kan verf as julle wil. En hy is R35. Hy is ook R35. Love die en die ouetjie gaan ook te koop wees. En ek dink ons het gesê hy is R250. So hierdie ouetjie is op te koop. Hy is R250. Love hom so lekker. Agter ek moet nog die ophang goedjies opsit. Maar love my koei. Koop jy nou vir my koei. Love my koei. Super cute. Okay, dan die laaste voorbeeld. Nee, tweede, derde laaste voorbeeld. Ek het hierdie voelhokkies. Dink hulle is amazeballs. Hulle is R60 vir so 'n hokkie, voelhokkie of voelhuisie. En ek het myne net 'n klein bietjie mould om die gaatjie gesit. As jy nou regtig wil en moeite wil doen, kan jy daai binneste kant verf, want hy's toe. Ek het die kans gesien nie. So ek het hom net reg rondom mooi gestamp. En ek dink dis super sweet. Hy gaan ook te koop wees, ek dink. Ek dink hy gaan ook te koop wees. Ek weet net nie vir hoeveel nie, probably soos R90 of iets. Dan, hier is nog 'n voorbeeld van ietsie wat ek gemaak het. Hier is super sweet vir al as jy 'n klomp geskenkies vir die werk of juffrouens of iets moet maak. Dit is jou voeltjie met 'n stokkie wat op 'n stokkie staan. En hy is groot genoeg sodat jy 'n portret, 'n gewone portret foto ook daar kan insit. So jy kan 'n foto aan sit of notas of 'n motivational quote of iets. En ek het hom het ek net eenvoudig 'n rysstensel opgesit, geverf en 'n hurricane wash oor gesit. En ek het die voetjies as sprits so soos 'n koek, jy weet 'n troukoek gemaak sodat mens lekker kan maal. Jy kan dan nog maal daar rondom. So love dit. Dit is so sweet. En hy is R45. En dan die stokkie en alles is klaar vasgeplak. Die knippie kom net los. Hy is met wondergom vas, so jy kan jou rysstensel of dekopage of doen net wat jy wil en na die tyd jou pennetjie vasplak. Dan die ander ding wat ek het is ek het hierdie angels. So hierdie het ek gerysstensel en gemold en dan geverf en gewas, ek dink met beach sand, ek is seker met wat ek hom gewas het nie. En ek het die vlerke gedekopaars met ou woordeboekpapier. En hierso is nog een wat ek nie gerysstensel het nie. Ek weet dit is 'n bietjie kersfeesrig, maar ek verkoop hierdie goed dwars deur die jaar. Ek het al baie van hulle gemaak. So as jy hom kry, sy voetstukkie is net vasgeskroef. Hy's nog nie geplak nie. So jy kan hom uitskroef en verf en doen wat jy wil doen met hom. Die vlerkie is ook los. Die vlerkie verskille bietjie van daai vlerkies. Maar dit is hoe hy lyk en hy is dan R60. Vir jou hele storie. So as jy klaar is,
smeer een beetje gom en schroef hem vast, dan weet jij, hij gaan nergens heen gaan nie. Laat daai ook. Dan, oké, okay, kom ek wys hierdie hoop vir julle. Hierso is, ek moet net gauw my plek weer kry, want ek weet nie wat die goed kos nie. Sorry julle. Oké, okay, hierso is my lang hasie. Hasie, ek dink ek het vir julle die ander hasies verkeerd gesê. O nee, hy is R35. Oké, okay, hierdie hasie is ook R35. Ek dink nog om dalk 'n hartjie by te sit. 'N Klein uitgesnyde hartjie of something. Net vir ietsie ekstra. Kan dit gebruik, kan dit nie gebruik nie. Kan dit altyd weer iets anders te gebruik. Dan het ek 'n hassie. 'N Oukie en 'n vroukie hassie. Wat jy kan klere opverf of dekkepos of rystensel of whatever. En jy kan hulle op 'n plankie mount en 'n toilet daar opskryf of badkamer of whatever. Of selfs op jou toilet laat staan, want hulle staan. Julle kan dan nie sien nie. My tafel is nie baie gelyk nie, maar hulle staan. Min of meer, maar hulle staan. So hulle is, vir al twee is hulle R35 en al die foto's, pryse en sizes sal op Facebook kom hierna. Dan het ek a donkie. Kyk hoe cute is die donkie. Hy is super cute. Ek het ook al baie van hulle gemaak. Wat ek gewoonlik met hulle gedoen het, is ek het hulle net plein geverf en 2 of 3 French grindsak strepe daar geverf en 'n lekker, ek het so 'n windpomp, daai windpomp stensel van my, wat sê plaaslewe. Ek het hom op sy bout gebrand met die windpomp stensel. Love my donkie, hy is R25 vir die donkie. O, die donkie. Dan het ek 'n kudukoppie, wat ek ook dink ek gaan 'n hartjie bysit vir julle, vir die voorkoppie of iets. Hy is R35. Die sal ook mooi lyk in soos 'n box frame of, jy weet, 'n canvas wat agterste voor is. Kan net die vankies doen. Ek dink ek gaan 'n voorbeeld van hulle, van hom maak en vir julle wys. Ek dink mense kan nogals ietsie vankies met hom doen. En dan het ek die windpomp. Die windpomp is R20 en hy kom ook los. OK. En 'n kort staf. 'N Kort iets. 'N Kort nog 'n skaap. Maak sy die skaap in 'n ander video vir julle wys. Of julle moet maar in die foto's kyk, want ek het 'n foto van hom geneem en ek het hom obviously nie weer op my tafel gesit nie. So daar is 'n skaapie. Ek gaan 'n voorbeeld van hoe skaapie ook maak. Ek gaan dalk 'n videoetjie van hom maak, want dit is 'n cool tegniek wat ek wil uitdraai. Dan het ek hierdie hartjie met 'n doringdraad en ek hoop julle het almal julle klem in die kaak inspuitings is op datum, want dit is regte geroeste draad wat ek hier op die plaas gekry het. So dis regte egte geroeste draad, dis nie fake nie. En ek is besig met 'n voorbeeld. Ek het hom net nie klaar gemaak nie, want ek het vergeet om iets te gaan kry in die dorp om hom klaar te maak. So ek sal hom op Facebook sit sodra ek hom klaar het, want ek is eintlik lus om dorp toe te gaan. As my honde nou gaan blaf, verskoon tog. My honde gaan dalk nou blaf, sorry. So ek sal hom vir julle wys. Hierdie dingetjie is R25 en die armpie is lekker lang, so jylle kan hom, hy is net omgebuig achter, jylle kan hom oopbuig en korter maak, of jylle kan 'n loop bo in sit, enig iets wat jylle wil. Draad is styf, ek het die kans gesien, ek het myne net 'n bietjie korter gemaak. Dan los ek die beste vir laaste. Die beste vir laaste jylle. Ek love hierdie. Ek dink ek is die mees opgewonde hieroor. Skies as hulle nou bly, want ouma en oupa is nou hierso. Love hierdie. Ek het 'n mini en 'n maxi Roxanne. Is hulle nie cute nie? Hulle is super cute. So wat ek gaan doen is, as ek nou hier klaar is en alles is weggepak, gaan ek van die maxi Roxanne, gaan ek 'n video maak vir YouTube. Want ek dink hulle is awesome. Dat ek vir julle kan wys wat jy daarmee kan doen. So
So die mini Roxanne is R50 en die maxi Roxanne is R65. Ek dink. Dat ek net gaan seker maak, want my pryse moes ek verander het oor dat die freaking sorry. R50 en R70. Oké. Okay. En hulle goedjies is ook klaar vastgeplak, omdat ek het moet, jy weet, regheid kry en goeders. Ek wou alles losgehou het, maar toe kom ek achter, is 'n bietjie moeilik, want om hulle, jy weet, dan regheid te kry. So ek het hulle klaar vir julle gegom. En het ek alles gewys? Ja, ek het. So laat weet my asseblief wat dink julle van die goedjies en nog 'n ding, as jy dit so sien, dink mens dit is kaggel nenges of wit olifantjies. Maar jy weet, vat dit verder, soos my kweebord, vat dit verder, sit dit op 'n kapstok of in 'n raam of maak 'n sign vir jou badkamer of jy weet, bookends. Sit die hassies of die donkies op 'n boekend, 'n L-shaped boekend, wat ek dink ek moet maak. Ek dink ek moet dit maak en verkoop vir julle. En dan is dit iets moois en dis nie net 'n ding wat op jou rak staan nie. En dit kan either funksioneel wees of rarig iets awesome. So, dis hoekom ek hierdie gedoen het. Love my koei. Crazy vir my koei. Ja, as daar iets is wat julle wil weet, as julle nie seker is, hoe ek het gedoen het nie, as ek 'n bietjie vinnig deur alles geramble het, vra my maar 'n vragie, WhatsApp my, as julle wil kan julle comment, dat julle weet ek antwoord nie altyd terug op die comments nie. Maar ja, ek sal van die goed gaan ek nog voorbeelde maak, dalk video's van maak en dan sal ek het met julle deel. Hierdie was net lekker speel, dis dood eenvoudig, geen nikse tegnieke, nuwe goed wat ek nog nie vir julle al gewys het nie. So, en ek is nie 'n wintermens nie, dis letterlik goed, ek het 'n groot plank wat ek oor die bed sit en ek sit in die bed en verf. Want dis koud. Dit was minus 11 verlede Vrydag by ons gewees, aanvoelbare temperatuur. Nee. So hierdie is winter projekkies, aand projekkies, so daar was nie video's nie, ek seker niemand wil sien hoe sit of verf ek in die bed nie. Ek hoop ek is die enigste wat dit doen nie. Ek kry koud. So ek gaan nou gaan my tafel skoon maak en my actual YouTube tafel skoon maak en dan gaan ek vir julle begin wys met vir Maxi Roxanne hoe ek haar gaan doen. So hy sal dan nou hierdie week ook uitkom. Sekerlik hier by Vrydag hang dit af van hoe alles droog word. En, o ja, dan die, en voor ek afsluit, al die vorige goed wat op my YouTube was, soos die tissueboxe en die huisies en die kerkies en al die type van goed, is nog steeds daar, ons vul hulle die hele tyd aan. So, die enigste ding is, van die prijse gaan een bykie, gaan my R10 of R20 hoor wees, want ek het nou gesê, die houtpryse het nie net met R50 opgegaan, maar sommer met R200 opgegaan. So, daar sal 'n prysverskil wees in van die goeders, maar julle is meer as welkom om nog steeds te bestel of navraag te doen daaroor. En dan het ek nog baie ander goeders wat ek nog met julle sal deel, maar nie die week nie. Maar ja, ek is nou weer, ek is nou weer reg, ek kan nou weer aangaan met my goeders. So, dan sien ek julle 'n bietjie later weer die week. Bye!